Voor ons begin, wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooi reekse wat ek by betrokke is. Daar's natuurlik Klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers. Boerpot wat fokus op die besigheid van landbou. Nostalgooi, my nuutste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie. Mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo ensovoorts. En dan my twee nuwe potgooi reekse. Buscrash wat die Engelse boetie is van Klipkouers en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierso by ons plek in die R21 Corporate Park genaamd Bouma at 21 waar ons 'n kafee het, ons het co-working space, ons hierdie raadsaal uit en my ateljee is hier. So as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Klipkouers Potgooi reeks waar ek gereeld gesels met entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Basson. En onthou om in ons nuwe besigheid van landbou potgooi reeks genaamd Boerpot te luister. Laat die wiele rol. Charles Back is die derde generasie eienaar van wyn- en kaasprodusent Fairview in die Parel. En die opregtheid en eerlikheid van sowel sy pa as oupa is 'n waarde wat hy steeds met hom saamdra. Back het vroeg as leerder aan Parel Gimnasium insae gekry in diskriminasie en 'n sensitiwiteit vir die underdog ontwikkel. Juist daarom beskou hy wynbou as 'n manier om mense te bemagtig en vooruitgang in Suid-Afrika te dryf. As Wes-Kaap se boer van die jaar in 2017 is Back se visie om uiteindelik al sy produkte direk aan die eindverbruiker te verkoop. Want, glo hy, as 'n mens jou produkte reg bemark op die plaas, sal mense eerder soontoe kom as supermark toe gaan. Lekker leer en lekker luister. Charles, verskriklik dankie vir jou tyd. Dit is 'n groot voorreg om met jou te kan gesels. Ek het as jong student toe ons gaan rugby speel het in Stellenbosch. Ek dink is een van die eerste wynplase waar ek waar die bus gestop het, was by Fairview en ons het natuurlik al jou kaas samples opgevreet daai tyd en geen wyn gekoop of kaas nie. Maar dit is 'n groot voorreg om met jou te kan gesels. Baie dankie vir die geleentheid om met jou te praat. Vertel ons asseblief jou storie. Jy weet, waar het alles begin? Ek het 'n interessante ding wat my oog gevang het. Jou familie kom oorspronklik van Lithuania af, sien ek. Ek is baie lief vir Lithuania, maar vertel ons 'n bietjie waar het alles begin en die pad wat jy gestap het, waar ons nou gesels. Ja, dis 'n redelike lang storie en ek bly en jy verwys na Litoue toe. My oupa, ook genoem Charles, het van Litoue af Suid-Afrika toe geïmmigreer so 1901 daar rond en hy het begin werk in Kaapstad in die dokke om klippe aan te dra om die hawemuur te bou en toe het hy in die middestad werk gekry in 'n slaghuis en hy was maar wat hulle noem in daai dae 'n butcher boy, so hy het die slaghuis skoongemaak, vleis afgelewer op 'n bicycle in die stad en hy het hom stadig opgewerk. En daai dae het hulle 'n botter ingevoer van Nieu-Seeland en dit gekom in 'n houtkrat van 100 pond en sy een werk was om die 100 pond blok op te sny in 100 enkel ponde en ek dink hy het dit so goed gedoen, hy het 103 blokke botter uitgekry en dit die oog gevang van die eienaar van die slaghuis en die eienaar het met my oupa gepraat en hy sê hy het geleenthede nodig in sy lewe en hulle het toe my oupa gefinansier om 'n slaghuis hier by Parelstasie oop te maak en gedeelte van die deal was dat my oupa die vleis sou koop dan by hoofkantoor in Kaapstad. Die probleem, die vleis het met die melktrein aangekom in die Parel en my oupa moes 4:00 in die oggend afgegaan stasie toe. En daai dae was die standaarde nou nie soos dit vandag is nie. En hy het vleis verkoop aan die plaaslike boere en die gemeenskap en so het hy baie bevriend geraak met die Blou familie van destyds van Babylon Storing en hulle het baie gesels, die oom Lou en my oupa, en die eienaar van Babylon Storing destyds, eienaar, het my oupa gesê van 'n stuk grond wat die mark is net langs Babylon Storing en my oupa het toe daai plaas gekoop. Sy naam is Backsberg, het Babylon Storing gewees, klein Babylon Storing. Hy het dit gekoop in 1916 en hy wou altyd geboer het. Ek weet nie waar daai nik in hom gekom het, hy wil regtig geboer het. En hy het begin boer op Klein Babylon Storing en hy het geweldig sukses behaal en ek dink dit was nie 'n paar jaar na hy begin wyn maak het hy, het hy die Generaal Smuts Trofee vir die beste wyn in Suid-Afrika gewen. So hy het 'n talent en aanvoeling gehad daarvoor en hy het twee seuns gehad, Sydney, my oorlede oom, en my oorlede pa Cyril, en al twee wou ook geboer het en Sydney het die ou familieplaas geërf en hy moes in 1937 moes hy Fairview gekoop het by die Hugo familie. Het hy Fairview gekoop en my pa het hier begin boer in net na sy dood in 1955. Ek het aangesluit in 78, so dis nou meer as 100 jaar, dit is so 120 jaar wat ons betrokke is in boerdery in die Wes-Kaap. Dis 'n ongelooflike storie, maar ek wil teruggaan. Wat het jou oupa hulle toue laat verlaat? Want dit is nou interessant, ek het nou die dag gesels met David Kramer, nê, nee, wat natuurlik ook se familie van Natal afkom. So dit was vir my interessant. Ek bedoel, dis 'n drastiese sprong. Jy weet, Europa na Suid-Afrika toe. Wat het dit gedryf? Ek dink daar was 'n saamloop van omstandighede. Op daai stadium was Litouwe deel van Rusland en soos jy weet, ons is 'n Joodse familie en die Russiese owerhede het gediskrimineer teen Joodse kinders en deel van die hele proses was dat jy in Siberië in die Russiese weermag gewees het vir 5 of 6 jaar, sover ek onthou. Dis die een ding, diskriminasie dink ek was die een groot faset en dan die ekonomiese realiteit van Litouwe op daardie stadium. My oupa Grootjie het 6 kinders of 7 seuns gehad, ek is nie 100% seker nie. En hy was 'n meelenaar. Hy het 'n groot meel gehad wat oor 'n rivier gebou was wat deur die water aangedryf was. En ek dink daar was nie genoeg geleenthede vir al die kinders nie. En daarvan af het jy gesien mense van Litouwe is die hele wêreld vol tot in Amerika. En natuurlik 'n groot, al meeste van die Joodse gemeenskap in Amerika kom oorspronklik maar van Litouwe af. En in Suid-Afrika, hier so, ek dink hier was op 'n stadium 120 000 mense van Litouwe herkoms en dan Australië en die res van die wêreld. So hulle het maar getrek vir ekonomiese redes en natuurlik die diskriminasie en die persecution van Jode in Europa op daai stadium. Ek verstaan. Ja, dis vir my, so ek sê, is vir my baie spesiale land. Ek het my tyd wat ons in Londen deurgebring het, het ek 'n skoonmaakbesigheid gehad en ons sterkste bestuur, ons ops managers, al ons supervisors was jong ouens en dames van Litouwe. So is 'n baie, weet, vandag is my baie dinamiese land wat dink baie potensiaal het, veral met klein sake ontwikkeling en so aan. Wat was die situasie in die Kaap daai tyd? Was daai wynplase, ek wil sê dit was nou die sticks, nê? Nee. Dit was in die middel van nêrens, so jy sê die melktrein was seker die enigste vervoer. Wat was die stand van sake? Was dit 'n harde man se game gewees daai tyd? Daar was natuurlik ou Kaapse families wat al daai stadium seker 5 of 6 geslagte in die wynbedryf was. So ek dink die Kaap was, die Parel definitief, Stellenbosch, Franschhoek was redelik ontwikkelde landbou areas al. Daar was baie wynproduksie al in daardie tyd en ek dink my oupa was nog in die heel voor in die KWV queue gewees en hy was een van die eerste lede van die KWV. So daar was al 'n bewuswording van wyn in hierdie area en die uitvoerpotensiaal daarvan. So ek dink dit was nie so agterblewe soos 'n mens dink nie. Daar was 'n definitiewe landelike infrastruktuur en baie sterk familiebande en baie families het al diep spore getrap in die wynbedryf vir baie geslagte. So dit was nie dat hy 'n pionier was in die sin van ontginning van die potensiaal van die Kaap nie, maar hy het deel geword daarvan en baie goed ingepas en baie goeie vriende gemaak in die wynbedryf en met bierplase en biermense om hom. So jy sê, ek wil, vandag is natuurlik nou die Wes-Kaap ook baie gesogte area is op alle vlakke. So jy sê is makliker geweest daai tyd om as 'n vreemdeling in te gekom het as byvoorbeeld nou. Want ek wil nou, jy stap nie net daar in en gaan doen jou ding en mits jy natuurlik, wil sê, met 'n baie groot beursie hê. Ja, ek dink my oupa se groot voordeel was dat hy 'n baie opregte, eerlike man was, want sy handskit het nog vir hom dit beteken en vandag loop daai selfde sentiment of daai selfde waardes loop nog in ons familie. So ek dink dit was belangrik en hy kon Afrikaans praat. Hy het gou aangeleer, want waar hy vandaan gekom het, het hulle Jiddisch gepraat wat 'n tipe kitchen kombuis Duits is eintlik, Duitse dialek. So was baie maklik om oor te skakel na Afrikaans toe en dan sy groot ding, ek dink, was harde werk. Daardie tyd en nog vandag toe, as jy hard werk, dan word jy baie gouer aanvaar deur die plaaslike gemeenskap. En ek dink die Jode wat gekom het van Litoue het baie goed geïntegreer met die sogenaamde boere, plaaslike boere. So was altyd 'n baie goeie verhouding tussen Jode en Afrikaans sprekende boere in die platteland en hy het deel geword van daai kultuur. So ek dink die assimilasie of die deelname was baie redelik maklik geweest. Dit maak sin. Voor ek nou by jou storie kom, wat was KWV? Hoekom is dit gestig? Waar het ons uitgevoer? Ek wil amper sê daai pre-apartheidsjare, nê? Nee, wat was die stand van sake of van die wynbedryf? Hoe dit gelyk? Want ek is redelik oud, maar nou nie so oud dat ek eerstehandse kennis daarvan het nie. Ek kan net van geskiedenis oordra. Die KWV was gestig om ontslae te raak van die surplus pool van wyn in Suid-Afrika. En die hoofdoel was om dit uit te voer of dit te verstook. En dis waar KWV brandewyn vandaan gekom het. So baie van hierdie surplus en dit 'n reguleerde of modulerende effek gehad op die wynbedryf en die surplus, het was 'n surplus verwyderingsskema basies. En ek dink op daardie stadium was dit noodsaaklik, want nie al die boere het beskik oor die infrastruktuur en tegnologie en besigheidsvernuf om hulle eie produk van die hand te sit nie. So dit het 'n baie belangrike rol gespeel in die groeifase van Suid-Afrikaanse wyn. Ons net daai, ek wil sê dis die depo waar jy kon gaan drop het en hulle versprei hom van daar af. Ja, dit is 'n easy one stop shop. Dit was redelik maklik geweest. En vandag is dit nou al hierdie koöperasies en is nie meer vandag van toe regtig relevant soos wat dit was in die beginjare nie. So hoe lyk KWV vandag? Nee, ek dink hy is ontbind en hy behoort in private hande. Dit dien nie meer die doel wat dit destyds gedien het nie en het oor tyd nie relevant geword het. Sy relevantie verloor in die opset. Ek sien. Baie interessant. Maar vertel ons nou jou storie. So waar kom jy toe nou in die lewe in? So vat ons van daar af. Ek is gebore op Fairview. Ek is die eerste kind van my pa, die oudste seun, en ek is gebore in die plaashuis my ma by my hier gehad het. Ongelukkig het ek nog nooit die plek verlaat nie, behalwe die jaar of twee wat ek in die weermag moes deurgebring het. So ek is maar hier gebore op die plaas. Ek het Paarl Gim toe gegaan, nie baie goed gedoen daar nie, was 'n stoute kind gewees. Of net verveeld, nee, dit hang af. Dit kan wees dat ek het 'n bietjie gely aan wat hulle noem ADHD. Ja, ja. En ek dink ek ly nog altyd daaraan. Ek het skool toe gegaan, baie goeie vriende gemaak. My pa het my vroeg skool toe gestuur, 5 jaar oud toe in die Sub A was. Ek was 17 matriek geskrywe. So ek het vroeg skool toe gaan. Ek was al Engelssprekende kind in die skool, as ek reg onthou, en al een van die Joodse oortuiging. So dit was redelike moeilike jare in die begin gewees. Jy weet, dit is maar 'n moeilike situasie gewees, maar dit het ook vir my geleer om bietjie vas te byt en dinge deur te werk en 'n bietjie tougher gemaak is wat ek miskien sou gewees het. En dan ook 'n bietjie insae te hê in hoe dit voel om teen gediskrimineer te word. So ek het sensitiwiteit ontwikkel vir die underdog, dink ek het in daai jare gebeur. En na weermag het ek Elsenburg toe gegaan en ek dink ek was die tweede inname van studente wat 'n nuwe kursus gedoen het, keller tegnologie, so ek het 2 jaar gedoen vir 'n veeteelt en wynkunde en toe het ek 'n 2 jaar kursus is opgerol in 1 jaar, nie omdat ek slim was nie, want die tweede jaar van die een kursus was dieselfde as die eerste jaar van die ander ene. So ek het dan 2 jaar keller tegnologie gestudeer. So dis altesaame 3 jaar en toe gaan werk ek by Perdeberg Koöperasie onder baie bekwame wynmaker Joseph Huskisson, wat nou ongelukkig al oorlede is. En daar het ek geleer van groot maat wyn maak en goed organiseer in 'n keller en ek het net begin as 'n jong ou daar en het sommer na 2 of 3 weke toe in die parstyd het Joseph my die hele keller laat bestuur en hy het my gelos na 'n week of twee, het hy my amper alleen gelos en dit het vir my baie geleer hoe om 'n wyn te maak, druk te hanteer, kwaliteit te kry onder moeilike omstandighede en die tegnologie van wyn, grootskaalse wynbereiding. En toe sluit ek aan by my pa in 78 na die pastyd. Touch wood, ek het nog nie 'n dag werk gemis van daai tyd af tot vandag toe nie. Keldertegnologie is krities ten einde wyn van die hoogste gehalte te produseer. Slegs die slim aanwending daarvan kan egter die beste uit druiwe haal. Moderne keldertegnologie in Suid-Afrika stel wynmakerye reg oor die land in staat om 'n premium wyn te produseer met sowel die vervoer van die druiwe van die wingerd na die kelder as verdere prosesering wat 'n belangrike rol speel. Ek wou by Charles uitvind hoe hierdie keldertegnologie ontwikkel het En wie aanvanklik ons vernaamste leermeesters was. Ek dink dis baie geskry op die Duitse instituut wat hulle noem Geisenheim. Dis ook 'n tipe wynskool waar jy keller tegnologie doen. Ek dink baie van Suid-Afrikaanse studente voor daai tyd het Geisenheim toe gegaan. Byvoorbeeld my goeie vriend van my, Dani de Wet van de Wetshof. Ek dink hy het daar gestudeer. Ek dink die kursus in Elsenburg was maar baie meerendeels geskry op wat in Geisenheim gebeur het. So hulle was historiese voorloper, is dit nog steeds die geval wanneer dit by hierdie opleiding kom? Nee, ek dink daai tyd het Duitsland die kellertegnologie baie hoog aangeskryf, maar as jy kyk vandag, is daar baie goeie, Roseworthy in Australië, Davis, California. So daar's 'n instituut en wynskole hele wêreld vol. Self in Engeland is daar 'n baie goeie een op die oomblik wat nogal snaaks is. 'n Groot gedeelte van Suid-Afrikaanse, die renessans van Suid-Afrikaanse wyn was eintlik gedryf deur Duitse tegnologie. Jy het gekry mense soos Gunter Bruesel wat Nederburg toe gekom het, Willie Hacker wat die KWV se hoofwynmaker was, en so kon jy maar gekyk het in die Suid-Afrikaanse wynbedryf was daar heelwat vooraanstaande wynmakers wat hulle opleiding in Duitsland ontvang het, en dit het ons wynbedryf op 'n tegnologiese vlak 'n groot rol gespeel, en mense besef dit eintlik nie as dit kom by keller higiëne, dissipline. Baie van dit kom uit invloed wat ek dink studente van Geisenheim of Duitse wynmakers in Suid-Afrikaanse wynbedryf 'n rol gespeel het. Ek neem aan ook die wynplase pragtig geposisioneer het vir uitvoere, nê, nee, want omdat daai standaard so hoog was. Ja, dit het 'n rol gespeel om Suid-Afrikaanse wyn. Ek dink en jy moet besef, voor apartheid geword het wat hy geword het, was Suid-Afrika van die nuwe wêreld, was seker van die grootste uitvoerders van wyn in buiteland, veral na Kanada en Engeland. En ons was definitief jare voor Australië en Nieu-Seeland en tot Kalifornië en daai daar. So ons was van die nuwe wêreld wynlande, was ons seker nommer 1 100 jaar terug of 75 jaar terug. Ek wil 'n bietjie natuurlik die apartheidsjare. Ek wil sê, is dit daai apartheidstuk in die middel wat ons daai momentum laat verloor het? Ja, definitief. Ek dink van meeste produkte kan 'n mens sê wyn is die mees sensitiefste een as hy polities besmet is of besoedel is, en jy sit 'n bottel wyn op 'n tafel en jy sien "made and produced in South Africa", dan domineer die apartheid die gesprek om die tafel baie gou. Maar as jy 'n Outspan lemoen op die tafel gehad het of 'n appel of 'n ding, dan is die assosiasie oorsprong nie so sterk ontwikkel soos wyn nie. So wyn, dink ek, het baie meer gelei as ander landbouprodukte onder apartheidjare. Dis nou baie interessant. Jy het nou gesê ons het nou onder andere Engeland toe uitgevoer. Was dit nou die finale produk in die bottel of was dit grootmaat containers? Is hy gerepackaged daai kant? Hoe daai deel van die besigheid gelyk? Ek dink dit was 'n mengsel van finale produk, maar minder mate finale produk, dink ek. Ek meen, jy moet onthou, ons is groot produsente van sherry gewees en sherry was 'n groot drank in Engeland, en ek dink daar was 'n klomp sherry in bulk uitgevoer en gebottel aan die ander kant. Port het ons ook baie gemaak en brandewyn natuurlik baie, en dit het meestal van die KWV af gekom. Ek dink Suid-Afrikaanse brandewyn en sherry was seker van die grootste verkopers van die nuwe wêreld in byvoorbeeld Engeland en Kanada en daai dae. Is daar 'n rede vir dit? Is dit nou maar net omdat dit 'n superior produk was? Was dit uniek in terme van die produksie? Sherry was 'n baie groot produk in Engeland baie jare terug. Het kom nou weer terug in mode. En daar was 'n man, Dr. Carl Neas, by die KWV. Ek het hom toevallig geken as 'n jong seun, het hy baie op die plaas kom kuier by my pa. En hy het Spanje toe gegaan, en om sherry te maak het jy 'n spesifieke gis nodig wat eintlik as 'n kim bo op die wyn groei in die vat, en noem dit flor, flor. En hy het van dit ingesmokkel van Spanje af en hier kom gebruik in die KWV, en KWV uitstaande sherry kwaliteit van internasionale kwaliteit gemaak, en dit het 'n hele bedryf begin. Baie interessant. Ek wil vinnig stil staan. Ek wil nog by Nederburg het ek vir jou 'n vraag, maar ek wil net by die port, wat vir my fascinerend was. Ek is 1 jaar is ek Porto toe en ek het nooit besef, weet wat nou vir my fascinerend was. Ek dink by die Amerikaanse Civil War het hulle mos nou vir die Britse soldate wyn oorgestuur van Porto af of van Portugal. Dan word die goed vrot en toe kom hulle agter hulle sal brandewyn ingooi want hy raak leeftyd, nê, nee, en daar is word port gebore. Is dit die storie van port? Is dit so eenvoudig soos dit of het hy ander wortels, wil ek sê? Ja, kyk, port is 'n gefortifiseerde drank soos sherry ook maar is, maar wat port uniek maak, is die rooiwyn variëteite wat gebruik word in die proses en dan die maakproses is 'n baie tradisionele oud tegnologie, maar die kwaliteit van die druiwe onder daai areas in Suid-Afrika ook. Ons maak uitstaande wêreldklas port in Suid-Afrika weens ons klimaatomstandighede en ons tegnologie en geskiedkundige verbintenis aan gefortifiseerde wyne. Ek wil terugkom na die keller tegnologie. Wat spring vir jou uit as jy nou terugdink? Ek wil amper sê besigheidsles of 'n produksieles. Wat het jy daai tyd gesien wat interessant was, problematies of die uitdagings van produksie versus vandag byvoorbeeld? Die groot ding wat kwaliteit laat spring het in Suid-Afrika, was beheerde gisting deur middel van temperatuur, so verkoeling in te bring in die gisproses. I stand corrected, maar ek dink twee jong gesellen, oom NC Krone, hy nou heeltyd 'n lang tyd oorlede. Ek dink hy was een van die eerste mense wat verkoeling in kelders ingebring het en dan die gistingstemperatuur beheer het. En dit kan in die jare 40s gewees het. Ek is nie 100% seker nie, maar daai was 'n technological leap in kwaliteit van wyn. Voor daai was meeste van ons witwyn maar vaal japie geweest, soos hulle sê. En van daai dag aan, wanneer 'n mens jou gistingsproses kon beheer, het die kwaliteit van Suid-Afrikaanse witwyne geweldig verbeter. Ek dink vandag die ontwikkeling in tegnologie in Suid-Afrika is 'n bietjie stiller as wat dit was vroeër. Ek dink ons institusies is nie so sterk in research nie. Ek dink befondsing van wynresearch in Suid-Afrika, ons kan baie meer daaromtrent doen. Maar ek dink die groot voordeel vandag is nie tegnologie nie, is die blootstelling wat jong wynmakers het oor see te gaan. In my dae was dit baie moeilik om 'n werkpermit te kry oor see om van wyn maak. Vandag is elke jong Suid-Afrikaanse wynmaker of wynmaakster geweldige internasionale kennis opgedoen en hulle reis meer vrylik en hulle maak wyn oor die hele wêreld en dan kom al daai idees terug en dan sit ons in 'n groot melting pot en sit 'n bietjie Suid-Afrikaanse flair by en ek dink dit dryf die bedryf vandag. So ek wil sê, aan die een kant het ons nie regtig daai navorsing nodig nie, omdat mens net kan gaan sit by die verskeidenheid lande wat soos die Aussies en die Amerikaners. Ja, ek dink navorsing is 'n bietjie afgeskeep. Ek sal graag wil sien in die Stellenbosch Universiteit meer befondsing kry in wyn navorsing. Dit sal geweldig help. Maar ons het sulke groot uitdagings vandag met global warming, droogtes, hittebestande, variëteite, ander onderstokke, grondvoorbereiding, besproeiing. Die speelveld verander so vinnig, weet jy of navorsing eers kan byhou nie. Ek wil ook daarby op stadium stil staan in terme van die variëteite, die kultivars en so aan, daai verwikkeling. Ek wil sê, wie dryf daai tegnologie? Is dit nou spesifieke landbou multinationals of hoe lyk dit? Ek dink nie daar is geweldig navorsing gedoen op dit nie. Ek dink is maar die onafhanklike boere wat antwoorde soek en ander variëteite begin plant en kyk hoe dit presteer onder ons omstandighede. Ek dink dis waar die hoofdryfveer kom. Die wynbedryf is nie so, ek dink, so gesofistikeerd soos die vrugtebedryf, waar al hierdie clubs is en nuwe klone en nuwe materiaal word ingevoer en onderverdeel onder verskillende produsente. Die wynbedryf het nie daai aspek in hom nie, want ons baie meer tradisioneel en daar word minder plantverbetering gedoen in wynbedryf as wat daar gedoen word byvoorbeeld in druiwe en sagte vrugte. En dit kom nou terug na jou punt toe, ons het die universiteit het nodig om 'n bietjie die game te lig met die navorsing, onder andere dit ook. Dink jy daar's 'n probleem met die menslike hulpbronne by die universiteit nie? Ek dink ons is van die voorste researchers in die wêreld. Maar dis die geld. Inteendeel, ek dink die hoof van Australiese research is 'n oud Suid-Afrikaner. My magtig. Ja, so jy sien baie Suid-Afrikaners hele wêreld vol. Ek dink is net 'n tekort aan befondsing en ek dink die regering miskien onderwaardeer die impak wat wynbou kan hê op die gemeenskap as 'n geheel. Ek verstaan. Jy het nou so gepraat van die vrugteboere en so aan hierdie clubs. Een van my vrae wat ek wou het later gevra het, maar toe jy nou clubs het, toe dag ek kom ek vra sommer. Hoe werk julle deling van inligting, tegnologie? Jy weet, ek wil sê daai peers, hoe werk dit? Ja, ek is nie regtig om te vra daar nie, want ek is maar 'n ouetjie wat maar my eie potjie krap en baie min. 'n rol speel of deelneem in georganiseerde landbou. Ek dink my idees kom meestal uit die buiteland uit en kyk na wat aangaan in markte en net na my verbruikers te luister. Ek het die voordeel dat ek kry baie verbruikers op die plaas en om te sien wat hulle behoeftes is en dan kyk ek hoe ek daaraan kan voldoen. Dit is maar wat my dryf. Daar's baie publikasies in Suid-Afrikaanse wyn, daar word baie research gepubliseer. So daar is inligting beskikbaar, maar ek vind my inspirasie kom maar uit ander markte wat bietjie meer gesofistikeerd is as ons in is op die oomblik. Wat as jy sê is 'n top 2 vir jou? Wat is vir jou interessante markte op hierdie stadium? Jy weet, as jy kyk na Suid-Afrika, ons verbruik maar omtrent 9 of 10 liter per capita wyn per jaar. En as jy kyk na land soos Spanje, Italië, Frankryk, selfs Engeland. Engeland dink ek is oor die 20 of 25 liter. So hulle gebruik al dubbel soveel as wat ons doen. So mense hoef nie ver te kyk. Jy kan na Engeland te gaan kyk en kyk wat in die mark aangaan daar en dis normaalweg 'n spieelbeeld van die tendens wat wêreldwyd aangaan. Engeland is al die jare die wynwêreld gedryf. Hulle tot 'n mate port ontdek, hulle het tot sherry ontdek, hulle het Bordeaux ontdek, hulle het Burgundy gedryf. So hulle is maar die land wat die mees ontwikkelde wynpalet het in die wêreld vandag. Pragtig, dit is nou interessant. Ek dink hulle het net 'n drankprobleem. Ek spot nou, want ek het 14 jaar daar gebly. Nee, ek dink jy mense onderskat as jy kyk die geskiedenis van Engelse, hoe hulle wêreldwyd gekoloniseer het en die rol wat hulle gespeel het in die ontwikkeling van wyn, het 'n groot bydrae gemaak. Nie als goed nie, soos als maar is, daar's twee kante na elke storie. Maar hulle het 'n groot bydrae gemaak tot die ontginning van wynpotensiaal oor die hele wêreld. Baie interessant. Ons nou van Nederburg gepraat het toe jy gesê het van hierdie top wynmarkes of die ouens wat voorlopers was. My pa het in die 80's vir Anglo American gewerk. En ek onthou Anglo American, as ek reg onthou, het vir Nederburg besit. Is dit die geval dat hierdie groot maatskappye wat die groot wynhandelsmerke besit het? Of wat is die storie daar, wil ek amper vra? Nee, ek dink Nederburg het behoort aan Stellenbosch Farmers Winery in die ou dae. Maar dis dit maar te stel gewees of wie? Dan dit het ingerol in Distillers Corporation en vandag Distell geword. So ek dink hulle lê nog in daai stal. Anglo American het daai plaas in Somerset West daar by Golfclub daar op. Ek dink hulle het dit besit. Jy begin toe maar, is dit nou maar by default begin jy as wynboer en jy, ek wil sê, plan was altyd om oor te neem by jou pa. Kom ons kom terug na daai deel toe. Hoe maklik was daai, ek wil sê, succession planning? So wat was daai dinamiek op daai stadium vir julle gewees? Ons het maar redelik kop gestamp, alhoewel ek vandag my pa beskou as my beste vriend, het hy het sekerlik maklik vir my gemaak nie, en ek het dit seker nie maklik vir hom gemaak nie. So ons is albei hardkoppige mense en was maar twee hoenderhane op dieselfde mishoop, het dit nie gewerk nie. Wat spring vir jou uit? Jy weet, as jy vir ons 'n paar lesse, wat ek altyd sê, wat om te doen en wat om nie te doen nie. Jy weet, as jy terugkyk na daai periode. Ja, as ek terugkyk, dan dink ek ek het gekyk waar my pa se foute gemaak het en gekyk of ek nie dieselfde foute nog geslag herhaal nie. So ek het gekyk na sy tekortkominge en seker gemaak dat ek nie, ten minste ek het anders, maar ek gaan nie daai hê nie. So ek het geleer daaruit. En gekyk na sy sterkpunte en om dit voort te bou. Een van sy grootste sterkpunte was sy opregtheid en eerlikheid. En as hy iemand iets gesê het en 'n hand geskud het, nou was dit so. Jy kan hom maak met hom wat jy wil, jy gaan nie dit verander nie. En ek het daai by hom geleer en ek is vandag nog daai baie dankbaar vir daai les wat hy my geleer het. En ek gaan voort met daai tradisie. Nou 'n handskud is 'n handskud en jy gaan nie terug op nie, en ek dink dis die grootste les wat hy my geleer het. En dan respek vir jou medemens. Maak nie saak waar jy afkom, jy herkoms en wie jy is en waar nie. Altyd tyd hê vir jou medemens, en dis twee waardes wat ek my saamdra vandag en dis baie meer werd as enige les van wyn maak of wingerd bou of boerdery. Hoe gaan jy te werk? Want dit is vir my daai handskud, jy weet, dis altyd dat jou ja wees, jou nee, enigiets anders kom vir die duiwel af, né? So hoe benader jy daai in die 21ste eeu, wil ek sê, jy weet, in terme van verskaffers? Ek wil sê, hoe merge jy daai 100 bladsy kontrak Vir service level agreement met daai handshake. Wat is daai komplikasies, wil ek sê, wat daarmee gepaard gaan? Ja, dit raak meer complicated soos tyd aan beweeg. Dis verseker, en mense geheue is nie altyd meer so goed nie en jy kon iets gesê het wat jy van vergeet het. So dis 100% waar. Ek dink om so informele besigheid te bedryf soos ek dit wil bedryf, moet jy jou swakhede aanvul met mense wat baie sterker is in administrasie en regsgeleerdheid as wat jy is. So ek maak seker dat ek 'n span om my het, nou nie 'n baie groot span nie, maar 'n gedigte span wat al daai tekortkominge wat ek het aanvul, en gesamentlik het maak dit dan sin uit. Hoe gaan jy te werk met daai, ek wil sê, daai recruitment proses oor die jare? Hoe het jy seker gemaak jy het die beste in daai, ek wil sê, daai binnekring? Ek het nie 'n formele proses regtig van recruitment nie. Ek identifiseer mense en ek hou hulle dop en ons paadjies kruis, en as ek weer sien, is sluit hulle maar aan by my. Ek is baie gelukkig gewees op daai front. Ek dink my enige sterktepunt wat ek regtig het, is om kwaliteit mense aan te trek, en ek dink dit is wat Fairview maak wat hy vandag is. Selfs na die beëindiging van apartheid in Suid-Afrika het die beleide van die eertydse regime steeds 'n beduidende impak op ekonomiese groei gehad. Navorsing het getoon dat apartheidsbeleide onvoldoende belegging in sowel fisies as menslike kapitaal tot gevolg gehad het. En dit tesame met hoë vlakke van staatsbesteding het bygedra tot Suid-Afrika se swak groei gedurende apartheid. Daar word selfs beweer dat apartheidsbeleide lae produktiwiteit en oneffektiewe aanwending van insette veroorsaak het. Maar Suid-Afrika se oorvloed van natuurlike hulpbronne kon hierdie effek tot 'n mate verbloem. Volgens Charles het die wynbedryf in besonder kwai skade gely tydens die apartheid-era. Ja, dis 'n baie complicated vraag met 'n klomp verskillende antwoorde en goed. Ek dink die groot ding van apartheid, vergeet nou van die menslike impak op mede-Suid-Afrikaners, ons praat spesifiek net van wyn, was amper tot die stilstand van nuwe tegnologie, blootstelling aan internasionale markte, blootstelling van oorseese kopers wat hier so aankom. Kyk, van die grootste leermeesters wat 'n mens kan kry is van 'n wine buyer, sogenaamde wine buyer, is van 'n groot supermark soos byvoorbeeld Tesco of Sainsbury's of whatever. Die interaksie met daai mense is van ongelooflike waarde om te sien waar die mark heen migreer of. So ons het geheel ontneem van daai voordele, en net feit dat jy nie kon werk oor see en kelders en die stigma verbonde aan jou as naam. As jy kom by 'n plek hier van Suid-Afrika, dan spandeer jy eers 'n halfuur om niks te verdedig nie, om te verduidelik wat jou standpunt is. En dit sit jou heeltemal op die agtervoet. So ek dink die hele bedryf het ingekrimp en sonder blootstelling amper gekwyn onder apartheid. En toe Nelson Mandela uit die tronk het gekom in die Parel, hy was in Victor Verster in die tronk gewees. En toe gaan ek nog om daai dag af met my motorbike tot 10 N1, want ek geweet die cavalcade gaan deur die plaas ry, my plaas loop tot die N1. Toe staan ek teen die draad by die N1 en toe sien ek hier gaan die karre almal verby en die ligte en goed. En toe besef ek daai dag dat Suid-Afrika verander het van daai oomblik aan. En ek wil regtig deel wees van, I want to be part of the solution, not part of the problem. En ek het baie gesien dat wyn en wynbou en diensneming van mense en opleiding van mense 'n groot rol kan speel om mense se lewens te verander. So ek sien nie net wyn as 'n produk nie. Ek sien wyn of landbouprodukte as 'n manier om mense te empower en progress te dryf in ons bedryf. Kom staan stil daarby. Jy weet, ek wil sê wat lekker is van julle industrie is daai arbeidsintensiteit, nê, wat jy kan werk skep en so aan. So vertel ons 'n bietjie wat aan die gang is daar. So hoe lyk die dinge op die plase en so aan? Kyk, alles is nie moonshine and roses nie. Daar's baie challenges. Ek dink landbou is een van die aktiwiteite in Suid-Afrika wat 'n grootendeels 'n rol kan speel in die werkloosheid bietjie te verlig, want ons kan dan ongeskoolde arbeid invat waar ander industrieë moeiliker dit kan doen. Ons kan mense skills leer om die dinge te snoei of onkruid te beheer, whatever. Landbou is 'n plek waar baie mense in diens kan neem wat nie die geskoolde arbeid is nie, en dit is meerendeels 'n probleem in Suid-Afrika. Ons sit met baie ongeskoolde mense. Maar dan moet jy nou dit balanseer met koste, insetkoste, want jy moet nog internasionaal kompeterend wees, en dan is daar natuurlik baie effektiewe mekanisasie bedag. En om dit die balans reg te kry tussen handearbeid en mekanisasie is altyd baie moeilik. En 'n mens moet oppas dat ons nie ons arbeid weens die surplus daarvan nie te duur word nie en dan skakel mense net oor na mekanisasie. So om daai balans te kry is verskriklik moeilik. En ongelukkig het ons ook 'n tekort in behuising is in baie van die stede of die klein dorpe in Suid-Afrika. Kry ons baie wat ons noem onwettige bywoners op die plase. En dit is verskriklik moeilik om te hanteer en met dit kom dwelms, daai tikprobleem en sekuriteitprobleme. So ons sukkel maar met dit om die balans reg te kry is dan verskriklik moeilik. Dis een van my grootste uitdagings vandag. Ek wil nou terugkom met wie vat julle hande, met wie sit julle om 'n tafel om hierdie ding aan te spreek en ek wil amper sê, wat is daai, ek wil sê, korttermyn geleenthede om hierdie probleme op te los? Die sekuriteitsprobleem is 'n verskriklike moeilike probleem en ek dink dis 'n groot bedreiging in landbou in die rural areas. Hoe om dit hok te slaan is baie moeilik. Maar gewoonlik is dit nie die mense wat op die plase bly wat die probleem is nie, is mense wat onwettig hier bly, wat miskien koneksies het deur middel van gangs of whatever, en dis 'n insypeling van buitekant af. So dis 'n groot probleem. Werkskepping is 'n groter probleem, want ons moet werk skep, dan het jy minder sekuriteitsprobleme. En ek dink daar moet die regering ook 'n rol speel en georganiseerde landbou moet ook 'n rol speel. En moet regtig kyk of ons miskien verslapping van indiensneming vereistes 'n bietjie kan verslap, laat dit makliker maak om mense in diens te neem en ook makliker maak om van mense wat jy nie meer nodig ontslae te raak. Sodra iemand in diens geneem het, is dit 'n lewenslange verhouding en dit is nie noodwendig wat reg is vir landbou nie. Veral nie daar by julle wat jy so seisoonaal is, nê, nee, met, wil sê, daai ekstreme arbeidsbehoeftes. Ja, ek was van die oogpunt vir al die jare dat ek net permanente werkers in diens wil neem. Ek het onlangs moes ek verslap het aan daai houding wat ek gehad het en ons maak gebruik van in piektye van kontrakspanne nou en dan, nie te veel nie. Ons het so 600 mense permanent in werk en dan nou en dan vul ons dit aan met ten minste, sê, 5 na 10% arbeid wat dit addisioneel sal intrek op piektye. Maar ek probeer vir meeste mense 'n permanente werk skep met 'n langtermyn toekoms vir hulle. Daai stabiliteit en waarmee gepaard gaan. Vat ons hierdie pad hoe die besigheid ontwikkel het. Ek bedoel, jy het natuurlik, daar's ander besigheid, ander handelsmerke. Ek wil oor die kaas gesels en so aan en hoekom die kaas. So gee ons net so 'n vinnige snapshot en dan as ons net so 'n bietjie kan stil staan by die addisionele, ek wil sê, die besigheidseenhede van julle en handelsmerke. Ek is vandag 'n gemengde boerdery, bestaan hoofsaaklik natuurlik uit wingerdbou. Ons het redelik baie so ons eie wingerd aangeplant. Dit, ek dink, is amper tussen 500 600 hektaar van ons eie wingerde. En daar is vir risiko vir diskonteer in verskillende areas soos in Darling en Malmesbury, Paarl en Stellenbosch, maar waar ons ons eie wingerde het, wat nie noodwendig 'n goeie model is nie, want jy verloor 'n bietjie van jou flexibility, maar as 'n mens net druiwe aankoop wat jy nodig het, ek moet druiwe vat wat ek miskien party dan nie 100% nodig het nie, maar dis hoe dit is. En dan het ek redelik vertakking in toerisme, 'n Spice Route wat ek saam met my suster doen langsaan. Ons het daai plaas ontwikkel in 'n toeriste plek, 'n destination. Dan Fairview natuurlik, familieplaas wat sterk geskroei is op toerisme en restaurante. En dan die kaas is 'n redelike groot vertakking van ons. Daar verskaf ons, is die grootste produsent van spesialiteitskaas in Suid-Afrika, wat nou nie 'n groot deel is nie, want spesialiteits is nog 'n relatiewe klein faktor in Suid-Afrikaanse suiwelbedryf. Ons verskaf meestal Woolworths met meeste van hulle eksotiese kase en dan redelik baie in die restaurant hotelbedryf en dan die res van die supermarkte soos opgedeel so derde, derde, derde. Wyn voer ons meeste uit, meestal na Skandinawië, Engeland, VSA, Kanada, hele wêreld vol, wherever ek 'n wynkoper kry, dis sal ek aan verskaf. En dan probeer ek 'n afset vir my eie produkte kry deur middel van 'n paar restaurante en delis in die omgewing. My hoofdoel is om 'n volle siklus te voltooi. waar ek al self produseer, my eie voer, my eie beestevoer, my eie bokkevoer, my eie skape, eie varke en dan het hopelik eendag in my eie afsetpunte te verhandel. Dis die strategie agter. Ek is nog ver daarvan af en hopelik lewe ek lank genoeg om nog daarby uit te kom, maar dit is maar 'n sukkelry. Dit is baie opwindend. So interessant nou, tel ons nou, hoekom het jy in die kaas betrokke geraak? Wat sy uitdagings, jy het nou genoem die gespesialiseerde kaas in goed Suid-Afrika? Ek wil sê, is daai kategorie net onderontwikkel? Is ons palette onderontwikkel? So vertel ons net so 'n bietjie meer om hierdie kaasbesigheid. Dit is my pa se idee gewees en ek is tot vandag toe baie dankbaar dat daai idee voor in dag gekom het en ek gedink was die stupidste idee wat ek in my lewe gehad het. Hoekom was dit vir jou op daai stadium belaglik? Ek is passievol oor wyn gaan wees en ek wil verbeterings in die kelder aangebring het en ek wil 'n houtvaatjie gekoop het en my pa toe gegaan en hy het 'n bokkudde gekoop in Swaziland. So ek In Swaziland. Ja, dit was 'n bemagtigingsprojek wat gedryf was wat nie gewerk het nie. En toe is die 400 melkbokke daar gestrand in Swaziland en toe het my pa het goed gedink om die hele ding te koop en ek wil net vaatjies gehad het en wyntoerusting. So ek was verskriklik kwaad met hom. Ek onthou nog die dag baie goed toe die 400 bokke hier op Fairview se werf en 'n trok aangekom het en ek dink dis die einde van my lewe. En toe hy begin kaas maak, toe bou hy sommer 'n klein kaasfabriekie, so 'n klein dingetjie soos 'n kombuis. En hy het 'n melkstal opgesit vir die bokke en dit was een gemors geweest, regtig, ons het verskriklik gesukkel. En ek onthou eendag toe kom my pa na my toe, smeer hy heuning op my bek. Die sê my ek is tegnologies baie meer aangelê as hy. Sal ek nie asseblief die kaasmakery oorvat nie? Okay? Ja. En toe sê ek ja en dit was die grootste hospital pass wat ek in my lewe gekry het. Uitgevang. Hy het net agtergekom, nee, hel, hierdie is te moeilik en ons kom nie verder nie. Dit was verskriklik geweest. Ek het 4:00 die oggend, dan moet ek nou afgaan na die kaasfabriek toe. Nou moet ek nou eers die melk wegwerk en kaas maak en ek het niks geweet van kaas maak nie behalwe 'n boekie wat my pa my gegee het. Dit was so 'n Franse boekie en ek moes dit laat vertaal het. Gelukkig was in die Parel 'n mooi meisie wat Frans kon praat. Dit sy naam die boekie help vertaal en daar was een paragraaf in die boekie wat ek nog onthou, steek uit in my geheue. Dit was die maladies de fromage, die siektes van kaas, en daar was omtrent vyf siektes wat kaas kon gekry het en ek kan jou verseker ek het al vyf van hulle raak geslaan. Dit was terrible geweest. Maar net so om vinnig daar, en ek weet dis 'n tegniese, jy weet, ek wil sê dis nie 'n eenvoudige produk nie. Wat is daai goed wat kaas siek maak? En ek wil sê, wat moet jy doen om dit te veroorsaak? Die ergste ene wat ek onthou was poil de chat, hare van 'n kat. Nou maak jy die pragtige wit kaas, dan groei hierdie skimmel, swart sulke skimmelhare uit die kaas uit. Dan lyk dit soos 'n ystervark wat daar sit op die rak. Daai was een van hulle gewees en daar was nog ropiness waar die wy snotterig geraak het. Dit is verskriklik geweest. Ek het alles deurgegaan wat 'n mens kon deurgaan. En ek onthou hoe upset ek was as ek die kaas nou hier in die proekelder gesit het en dan die mense ingekom en dan proe hulle nou 'n stuk van die bokkaas en dan hardloop hulle uit na die naaste blompot, dan spoeg hulle dit uit. So dit was as sê add injury to insult tipe van. Unbelievable geweest en dit het my vasberade gemaak om te kyk of ek dit kan regkry. En toe het ek een deal met my pa gemaak wat my lewe verander het. Ek sal die werk doen. Ek gaan net die huis sal nie vir my gee nie, maar ek sal oorvat, werk doen. Wat oorvat in daai dae beteken jou werklas raak meer. Ja. En ek het gesê ek moet beesmelk kan inkoop, want die bokke is seisonale breede, so 'n gedeelte van die jaar is daar niks bokmelk nie en die mark in Suid-Afrika vir bokmelk op daardie stadium was, niemand wou dit gehad het nie, want daar's 'n negatiewe assosiasie gewees, veral onder Afrikaanssprekendes waar hulle van die Karoo af gekom het op landelike gebiede, laat die kaas na bokkeram geruik het, jy weet. So dit was 'n groot negatiewe ding. Tot vandag toe hoor ek dit nog altyd. Toe het ek nou beesmelk begin inkoop en hoe het ek gedoen? Ek het 'n plastiek tank, een van daai Jojo tanks het net uitgekom, op 'n 1 ton Hilux bakkie gesit en dan het ek hier by my buurman 400 liter 'n dag gekoop of something like that. En so dit begin en toe het ek stadig omgeswaai en beesmelkkaas en spesifiek net Jersey melk gebruik. En ek dink vandag party maande vat ons 1 miljoen liter in 'n maand al. Pragtig. Dit het gegroei van daai bietjie tot waar ons vandag is ongelooflik. Ek dink my eerste maand van verkope, dit was in Desember gewees, het ek R10 000 se kaas verkoop in die maand. Ongelukkig, ek weet nie hoe dit gebeur het nie, daai volgende Januarie al het ek R12 000 se returns gekry. Prag. Haai. Twee tree vorentoe en drie tree terug. Ja, so dit was verskriklik. Maar ek het aangehou en ons het, ek dink paar jaar terug het ek die goue medalje gewen in die internasionale kaaskampioenskap in Londen vir camembert in die hele wêreld. Ons het dit 3 keer daarna ook verower. So ons het Suid-Afrikaanse kaasmaak gehelp om op die voorpunt van wêreldkaas te sit. 'n Goeie journey gewees, maar ek moet gou by sê, as dit nie was dat ek die regte mense baie gou in plek gesit het nie. Ek het 'n jong kaasmaker wat by Simonsberg destyds gewerk het. Hy het al die werk gedoen, niks shine gevang daar nie. Het ek hom genader en sy naam is Louis Lawrence. Ek dink hy is nou al by my vir oor die 30 jaar wat hy die besigheid gebou het. En daar was 'n ander jong meisie, sy is jong, sy is nou nie so jonkie. Dis Marike Treter, sy het ook by my aangesluit en 'n paar ander mense, en tussen hulle het hulle die kaasbedryf gebou tot waar hy vandag is. Is weer eens die regte plekke, die regte mense in die regte plek sit. En ek wil jou hart en siel is nog steeds eerste keuse sal altyd wil sê wyn bly, of hoe voel jy vandag oor kaas? Ek wil sê, is dit 'n close second of hoe? Dis 'n interessante vraag. Ek het dink baie daaroor en toe ek teruggegaan Litoue toe, ek het 'n paar jaar gelede die geleentheid gehad om terug te gaan en toe besef ek ek doen presies wat my oupa grootjie vandag doen. Ek voeg net waarde by landbouprodukte en deur daai waarde by te voeg, voeg jy waarde by mense. So ek dink dit is wat ek doen en dit maak nie saak as jy vir my balie gee en dan maak ek jou bier, as jy my melk gee, maak ek jou kaas, as jy my druiwe gee, dan maak ek jou gou wyn. So wat ek doen is waarde toevoeg tot landbouprodukte. Die gespesialiseerdheid, ek wil terugkom daarso vinnig, is ons palette nog, kort hulle nog 'n bietjie opvoeding? Jy weet, die gespesialiseerde kaaskategorie net nog te klein. En natuurlik die uitvoermark, is dit maar ook die topprioriteit? Ek het so 'n paar jaar gelede, seker baie jare, ek dink dit was die Dairy Board of ek kan nie eens onthou wie hulle was nie, my gevra om 'n toespraak te lewer oor kaas en toe gaan doen ek, toe weet ek nie wat om te sê nie, want ek is nie baie goeie kaasmaker nie. Toe gaan ek 'n bietjie en kyk die verhouding tussen wynverbruik en kaasverbruik wêreldwyd. En ek het agtergekom, in die hele wêreld, as jy 50 liter wyn sou verbruik 'n jaar, gaan jy omtrent 25 kg kaas gebruik per jaar per persoon. So was ongeveer die helfte in kilos versus die liters. In Suid-Afrika op daai stadium was ons 9 liter wyn, as ek reg onthou, maar ons het net 3 kg kaas. So Suid-Afrika was ver agter die wêreldtendens as dit kom na die verhouding tussen wyn en kaasverbruik. En as jy kyk na, ek dink vandag is 80% van die kaas seker nog cheddar en gouda, ek is nie 100% seker nie. En die grootste verwikkeling in kaas in die laaste 2 of 3 dekades was die aankoms van feta. Toe ek 'n kind was, was daar nie feta op die mark nie. In Suid-Afrika met sy warm klimaat en baie slaaie en goed, het feta baie gou goeie opgroei getoon. En met dit toe kom nou camembert en brie en dan blou kaas wat nou 'n bietjie sukkel op die oomblik, maar al die tipe variasies tussen, daar is groei, maar ek sal graag dit baie vinniger wil sien. En ek dink COVID het ook 'n rol gespeel in kaasverbruik, want baie mense het nou agterkom dit baie maklik om jou kaas te gebruik. Power outages speel ook 'n rol. Jy hoef nie gaar te maak, jy kan hom net op 'n tafel sit met 'n mooi brood of biscuits en 'n bietjie olyfolie en daai het jy 'n maaltyd. So ek dink kaas, eksotiese kaas, definitief aan die groei op die oomblik. So dit is baie interessant. So ons is letterlik, soos jy vroeër gesê het, ons is die helfte in terme van ons wynverbruik en dan nou nog die helfte is ons nog agter met die kaas. So ons het 'n ongelooflike geleentheid dan, as ek jou so luister, soos wat die wynverkope gaan toeneem. Ja, ek dink ook in Suid-Afrika onderskat is die rol van dairy in algemene bevolking. As jy kyk na ons tradisionele gedeelte van ons bevolking, dat die meeste van hulle is melk 'n groot rol gespeel in hulle kultuur en hulle grootword, en veral aangesuurde melk. Kaas en yoghurt, en veral yoghurt en kaas behoort die natuurlike evolusie te wees en ek sien daar's groot potensiaal in die wye Suid-Afrika met veral kaas en gegiste melkprodukte. En natuurlik daai margins is gesond, nê. Nee. Ek wil sê die pinnacle van geld maak is daai twee produkte in die melkindustrie kom. Ek weet nie, ek maak nie geld nie, ek maak produkte en kry genotte uit. Geld maak is very elusive in die ding. Die probleem vandag is natuurlik die stygende insetkoste. As jy net kyk wat diesel doen en wat arbeidkoste en verpakking en ons maak baie staat op 'n ingevoerde komponent in die droë voorraad en jy kyk die wisselkoers, al speel 'n rol. So dit gaan nie als oor geld maar jy kry het wat jy doen en genot versprei tussen mense wat jou produkte geniet. Ja, dit is definitief baie belangrik ook. Jy het nou gepraat van Tesco buyer en so aan en jy soek vir jou die buyers reg oor die wêreld. Hoe lyk daai proses? Hoe gaan soek jy 'n buyer? Dis nou advies kos sê vir enige ou produsent wat uitvoer ambisies het. En watse land se buyers spring uit? Kyk, ons weet die retail buyers, weet jou supermark. Ek sê altyd hulle is my opinie die mees gesofistikeerde buyers in die wêreld. Jy weet, baie wetenskaplik met hoe hulle te werk gaan. Hoe gaan soek jy 'n goeie buyer? Eerstens en nommer 2 is watse tipe besigheid? Jy het nou Tesco as 'n voorbeeld genoem, spring vir jou uit wat jy sê nee, hierdie ouens is so 'n bietjie anders in die goeie sin van die woord. Dit hang natuurlik baie van watter tipe produsent jy is. As jy 'n klein boutique produsent of garagista soos hulle noem, wynprodusent is, dan soek jy glad nie 'n supermark buyer. Jy moet vir hom uitlos. Jy moet nie naby hom kom nie, want dit gaan meer skade doen aan jou berokken aan jou handelsmerk. So daar moet jy jou independent wine merchant kry, jou tradisionele persoon wat nisprodukte verkoop aan mense wat versamelaars is en mense wat uitsoek, restaurante wat iets wil aanbied wat die publiek nêrens anders te kry nie. So daar verkoop jy meer die storie. You sell the sizzle, not the steak, regtig daar so, okay. Ja. Maar as jy nou weer groot persoon is wat 'n klomp wyn produseer en daar's baie van hulle, dan is jy genoodsaak om met die groot kettinggroepe te praat, want aan die einde van die dag wêreldwyd verkoop hulle seker 70% van al die wyn wat verbruik word. So dan is jy genoodsaak om met daai groot mense te praat. As jy nou my grootte is wat tussenin is, is dit verskriklik moeilik om die regte kanaal te kies. So ons vacillate 'n bietjie tussen van die top supermarkte soos Woolworths groep en dan Marks and Spencer en Waitrose in Engeland. Sal ons kyk om van ons handelsmerke daar te sit, maar nie almal nie, want jy moet jou handelsmerk beskerm sodat jy aan die on consumption aan 'n restaurant kan verskaf ook, want as 'n restaurant jou wyn in 'n supermark sien, dan gaan hulle dit op hulle wynlys sit. So dis 'n verskriklike moeilike paadjie om te navigate en ons kry dit nie aldag reg nie. Dis eerder beter om klein te wees of groot. Waar ek is in die middel, is dit verskriklik moeilik die regte pad te vat. Dis baie interessant. Jy praat nou van Waitrose. Hoe lyk julle split persentasie van julle verkope in Waitrose in versus daai food services distributor? In die aard van die saak sal Waitrose altyd baie makliker wees wat 'n houer op beslag. Maar oormôre kan hy 'n houer op beslag van 'n ander produsent vat. Soos ek sal sê, fickle hy mark. Jy is so goed soos jou laaste discount. Die meer moeilike maar die langtermynmark is maar jou koffertjie met wyn op die sypaadjie rond te stap in Engeland en na wine merchant gaan sit en jou produkte proe met hom en probeer verduidelik wat jy bereik en die storie verkoop aan hom laat hy dit weer kan oorverkoop of sy verkoopspan vir hulle bymekaar te kry en 'n aanbieding vir hulle doen. So jy moet jou passie oordra aan die mense wat die wyn verkoop op die straat. En dis al manier wat jy 'n handelsmerk oor langtermyn kan bou. Dis 'n harde pad, maar dis die langtermyn die beste manier om dit te doen. En soos jy sê, dis veilig ook. Is nie vinnietjie dat daai buyer vervang jou oor môre omdat jy nou nie aan ou se afslag wou gematch het nie. Ja, jy's regtig exposed to al daai markkragte wat jy nie oor beheer het nie. En vir my is die beste verkoper wat ek het in my besigheid is die mense wat die moeite vat om ons plaas te kom besoek en ons proekelder te kom besoek en hier by ons wyn te koop. Dis nogal 'n redelike groeiende afset vir ons en dan skakel dit met online verkope ook in wat ook geweldig gegroei het in COVID en nou 'n noemenswaardige deel uitmaak van ons verkope, en daar het jy 'n persoonlike verhouding met die eindverbruiker. En my langtermynvisie, hopelik ek kry dit reg, is om al my produkte direk aan die eindverbruiker te verkoop en soveel mense uitsny in die proses. Dit maak sin, net daai marges is hoër en natuurlik, soos jy sê, jy kan daar jou storie verkoop, nee, en ouens soek daai uniekheid in iets anders. Ek stem saam met jou, die groot ding van stories moet autentiek wees, deursigtig en met integriteit gedoen word, want as dit nie is nie, gaan die verbruiker jou met tyd uitvind. Vat baie keer net lank, maar hulle vind hulle almal uit oor tyd. So die laaste vraag wat ek het nou gepraat van die publiek en so aan, toe jy gepraat van toerisme met jou sussie met Spice Route. Wat 'n fantastiese setup. Ek onthou, ek dink dit was 2017 was ons in Suid-Afrika met die familie en toe het almal gesê ons moet hierdie plek gaan uitcheck en ek bedoel, dit was regtig indrukwekkend. Wat sien julle met agritourisme? Ek dink die Europeërs is baie sterk met dit. Ek neem aan julle selfs met Fairview, daar's 'n agritourisme komponent wat daaraan gekoppel is. So hoe lyk daai wêreld? Wat is die geleentheid? Ek wil sê, wat is daai lesse en uitdagings wat daarmee gepaard gaan? Ek dink agritourisme gaan 'n groeiende tendens wees so dinge voor ontwikkel, want mense wil baie meer vandag sien waar hulle produk vandaan kom en verstaan wat in die maakproses van hulle produk ingegaan het. Mense is baie meer sophisticated vandag wat dit betref en hulle soek transparansie en hulle soek credibility, en ek dink as 'n mens jou produkte reg bemark op 'n plaas, gaan mense in die langtermyn verkies om na 'n plaas te kom as om na 'n supermark toe te gaan. Dit is my gevoel en ons skryf ons hele besig in ons toekomsstrategie om rondom dit wat die verbruiker se behoefte om transparansie te sien en credibility en heritage en al daai goed. So ons glo definitief in die toekoms van agritourisme. En julle met nou, wat interessant is met Spice Route, wil sê, is ook 'n boutique supermark, as ek dit so iets kan noem, nê? Nee. Ja, wat ons probeer doen het by Spice Route, ons het dit meerendeels reg gekry. Daar's nog 'n paar leemtes, is om mense met passie en visie en produkte bloot te stel direk aan die verbruiker. So ek het die mees passievolste chocolate genader om sy chocolate fabriek op Spice Route te doen, die mees passievolle stoker, die mees passievolle brouer, en ons probeer artisanal produsente van unieke produkte direk in kontak sit met die verbruiker en die verbruiker dit kan sien hoe dit gemaak word en kan deel in die passie van die ou of die vrou wat dit produseer. So dis weer daai storie waarvan jy vroeër die sizzle, wat soos jy dit vroeër genoem het. Ja, dit is maar my model. Ons partykeer werk hulle, partykeer werk nie 100% uit nie, maar I don't give up trying. Charles, dit was fantasties om met jou te gesels. Het verskriklik dankie weer eens vir jou tyd. Dit is fascinerend. Ek wil net sê, wel gedaan. Maak my baie trots as 'n Suid-Afrikaner dat ons ouens soos julle het daaronder wat nie net plaaslik excellent is nie, julle skop gat internasionaal ook. So wel gedaan. Dankie vir jou tyd ook en dankie dat jy my gekies het. Ek waardeer dit, hoor. Groot voorreg gewees. Okay, goed gaan. Kom kuier eendag as jy hier is, hoor. Ek sal dit definitief 'n draai maak. Dankie, Charles. Maar in tussentyd kan my wyn online koop, hoor. Beslis. Dankie dat jy geluister het. As jy gehou het van die episode, deel dit asseblief met vriende en familie en besoek gerus ons webwerf by www.klipkouers.com of teken in op Spotify, Apple Podcasts @Klipkouers en dan ook ons YouTube kanaal Klipkouers.